Welkom by ons lesing oor regering en politiek. Vandag gaan ons die verskillende vorme van autoritaire heerskappy ondersoek. Autoritaire heerskappy word gekenmerk deur gesentraliseerde mag en beperkte politieke vryhede. Kom ons delf in die verskillende vorme wat dit kan aanneem. Diktatorskap word regeer deur 'n enkele leier met absolute mag, wat dikwels teenkanting en oppositie onderdruk. Voorbeelde sluit in Noord-Korea en Zimbabwe onder Robert Mugabe. Militêre junta word deur 'n militêre elite regeer na 'n oorname. Militêre leiers beheer regeringsinstellings, soos gesien in Myanmar en Thailand onder militêre bewind. In 'n eenpartystaat regeer 'n enkele politieke party, dikwels met 'n dominante leier. Oppositiepartye word verbied of gemarginaliseer. Voorbeelde sluit in China, Kuba en Noord-Korea. 'n Personalistiese regime word gelei deur 'n charismatiese leier wat mag handhaaf deur persoonlikheidskultus en beskerming. Leierskapsopvolging is dikwels onduidelik. Voorbeelde sluit in Turkmenistan onder Saparmurat Niyazov en Libië onder Muammar Gaddafi. Ten spyte van hul verskille deel hierdie vorme van autoritaire bewind gemeenskaplike eienskappe van gesentraliseerde mag en beperkte politieke vryhede. Dankie dat u hierdie lesing oor autoritaire heerskappy bygewoon het. Om hierdie vorme te verstaan, help ons om die kompleksiteite van regering en politieke te begryp. Krag.